Of jy nou mynwerker is of skrynwerker, en net sy jy jou brood verdien as petroljoggie of as platejoggie, die prentjie lyk steeds nie rooskleurig vir die landse werknemers nie. Dis reeds sedert 2008, vroeg in 2008, dat die Suid-Afrikaanse arbeidsmark in een moeilike periode is. Mens kan sê, werkers is in een knyptang waar jy nie regtig bedingingsruimte vir buitengewone verhogings het nie, en mens sien van tyd tot tyd afleggings. Hulle skaal wat Suid-Afrikanerse werk en loonsekerheid aandui, het in 2007 op byna 70 uit 100 gestaan, maar was sedert 2008 byna permanent onder 50. Dit het maar te doen met internationaal onstuimig klimaat, maar ook in Suid-Afrika, arbeidsonrus en politieke klimaat, wat nie altyd vir jou sekerheid oor eiendomsreg en toekomstige verdienste en opbrengste gee nie. En dit slaan neer, dit werk deur tot op die arbeidsmarktvlak. Hy glo dis tyd dat die Reservebank beter voldoen aan sy amptelike mandaat om prysstabiliteit te help bemiddel. In hierdie verslag word inflasie beskryf as die vyand van die werkersklas. Prysstygings beteken dat jou salaris hierdie maand minder kos en klere kan koop as in januari vanjaar en in die meeste gevalle hou selfs salarisverhogings nie tred met inflasie nie. En dit beteken dat die meeste Suid-Afrikaners in werklikheid finansieel agteruitboer. Daniela van Heerden, Enies, Pretoria.